Goeiemôre liewe gemeente. By verjaarsdag is dit hierdie week net oom Vaan wat verjaar, komende Vrydag. En dan by voorbereiding is dit maar vir dieselfde sake as voorheen. Wil ek vra dat julle sal aanhou bid vir duidelikheid oor die roeping. Ek dink die Here is besig om dit al meer duidelik te maak, maar ek het die kerkrade ook gevra of ek nog so 'n week tyd kan kry om in gebed deur te bring. Ons gaan vooraf Psalm 19 verse 6 en 7 saam sing, en dan is daar tyd vir stil gebed. Hoe word deur U vermaan, my weg gehelder baan, en my verwagting skoon. Hy wat die wet bemin, die vind eer daarin, 'n groot genade loon. Wie kan van vooraf van sy dwalinge verstaan, en al wat hom ontbreek het, reinig U my tog van sondes wat daar nog diep in my hart bly steek het. Bewaar my vir die kwaad, dat ek met trotse daad U heilige wil weerstreef. Laat nie die sonde my oorheers, dan sal ek vry van groot oortreding leef. Laat tog my tong en mond, my hart se diepste grond, o Heer, op wie ek vertrou het, U welbehaaglik wees, wat in my hart kan lees, my rots op wie ek gebou het. Kom ons verklaar nou saam ons afhanklikheid van die Here. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom. My hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het, en getrou bly tot in alle ewigheid. Kom ons bid nou vir die seën van die Here, en dan gaan ons hom loof met Psalm 111-2 verse 1 tot 4. Ons Vader, ons bid dat U ons sal seën met U barmhartigheid en vrede deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou Psalm 111. Laat ons met ons sag hom noem,
en ons lied die Here roem. Kom met die opregte saam, loof sy werke, prys sy naam. Wie in vreugde daaroor dink, laat 'n loflied oor hom klink. Laat ons met ons sag hom noem, en ons lied die Here roem. Luister, ryk vol majesteit, is sy groot barmhartigheid. Al sy dade word onthou, hy staan vastig in sy trou. Laat ons met ons sag hom noem, en ons lied die Here roem. Hy voed hulle wat hom dien, en sy trou het hy voorsien. Sy verbond hou altyd stand, hy behoed sy volk se land. Laat ons met ons sag hom noem, en ons lied die Here roem. Hy is op trou en reg gesteld, wat hy voorskryf sal bly geld. Aan hom bly sy volk verbind, wysheid is by hom te vind. Laat ons met ons sag hom noem, en ons lied die Here roem. Ons bely vanoggend ons geloof uit die geloofsbelijdenis van Athanasius. Vir elkeen wat salig wil word, is dit in die eerste plek nodig dat hy die algemene geloof moet vashou. As iemand dit nie heeltemal en ongeskonde bewaar nie, sal hy sonder twyfel ewig verlore gaan. Die algemene geloof is, ons moet die een God in die drieheid en die drieheid in die eenheid eer, sonder om die persone te vermeng of die wese te deel. Want die persoon van die Vader is 'n ander, die van die Seun is 'n ander, en die van die Heilige Gees is 'n ander. Tog het die Vader en die Seun en die Heilige Gees een Godheid, gelyke eer en gelyke ewige heerlikheid. Soos die Vader is, so is ook die Seun en ook die Heilige Gees. Die Vader is ongeskape, die Seun is ongeskape, die Heilige Gees is ongeskape. Onmeetlik is die Vader, onmeetlik is die Seun en onmeetlik is die Heilige Gees. Die Vader is ewig, die Seun is ewig en die Heilige Gees is ewig. Nogtans is daar nie 3 ewiges nie, maar 1 ewige. Net soos daar ook nie 3 ongeskapenes of 3 onmeetlikes is nie, maar 1 ongeskapene en 1 onmeetlike. Eweneens is die Vader almagtig, die Seun almagtig en die Heilige Gees almagtig. En tog is daar nie 3 almagtiges nie, maar 1 almagtige. So ook is die Vader God, die Seun God en die Heilige Gees God, en tog is daar nie 3 gode nie, maar 1 God. Net so, die Vader Here, die Seun Here, die Heilige Gees Here. En tog is daar nie 3 Heres nie, maar 1 Here. Want soos ons deur die Christelike waarheid gedwing word om elke persoon afsonderlik God en Here te noem, word ons ook deur die algemene geloof verbied om 3 gode of Heres te bely. Die Vader is deur niemand gemaak of geskep of gegenereer nie. Die Seun is deur die Vader alleen nie gemaak of geskep nie, maar gegenereer. Die Heilige Gees is deur die Vader en die Seun nie gemaak of geskep of gegenereer nie, maar gaan van hulle uit. So is daar dan 1 Vader, nie 3 vaders nie, 1 Seun, nie 3 seuns nie, 1 Heilige Gees, nie 3 Heilige Geeste nie. En in hierdie drieheid is daar nie 'n eerste of 'n laaste nie, nie meeste of minste nie, maar al 3 persone het gelyke ewigheid en is heeltemal aan mekaar gelyk, sodat in alle opsigte, soos hierbo gesê is, die eenheid in die drieheid en die drieheid in die eenheid geëer moet word. Wie dus salig wil word, moet so oor die 3 eenheid dink. Maar vir die ewige saligheid is dit nodig dat hy ook getrou aan die menswording van ons Here Jesus Christus moet glo. So is die regte geloof dan. Ons glo en bely dat ons Here Jesus Christus, die Seun van God, te gelyke tyd God en mens is.
Hy is God uit die wese van die Vader vir alle tye gegenereer en mens uit die wese van sy moeder in die tyd gebore. Volkome God, volkome mens, met 'n redelike siel en 'n menslike vlees. Na die Godheid aan die Vader gelyk, na die mensheid minder as die Vader. En alhoewel hy God en mens is hy nogtans nie twee nie, maar een Christus. Hy is een, nie deur die verandering van die Godheid in die vlees nie, maar deur die aanneming van die mensheid in God. Hy is in alle opsigte een, nie deur vermenging van die wese nie, maar deur die eenheid van die persoon. Want soos die redelike siel en die vlees een mens is, so is God en mens een Christus, wat terwille van ons saligheid gelei het, begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag uit die dood opgestaan het, na die hemel opgevaar het, en aan die regterhand van God, die almagtige Vader sit. Daarvandaan sal hy kom om die lewendes en die dooies te oordeel. By sy kom sal alle mense met hulle liggame opstaan, en van hulle eie werke moet rekenskap gee. Die wat goed gedoen het, sal die ewige lewe ingaan, maar die wat sonde gedoen het, in die ewige vuur. Dit is die algemene geloof, en as iemand dit nie getrou en vas glo nie, sal hy nie salig word nie. Ons gaan nou luister na die wet van die Here, en dan daarop antwoord met Psalm 19 verse 4 en 5. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig: Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here, jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord nou op die wet van die Here met Psalm 19, hierdie keer verse 4 en 5. Daar gaan ons sing: Die Heer se heilige wet is rein en onbesmet en sal die hart bekeer. Sy woorde sal gewis aan wie eenvoudig is die ware wysheid leer. Sy regte heerskappy, wie sal ons hart verbly en onreg nooit gedoe, en wat sy wet berig is suiwer soos die lig wat afstraal op die oë. Verse 4 en 5. Die Heer se heilige wet is rein en onbesmet en sal die hart bekeer. Sy woorde sal gewis aan wie eenvoudig is, die ware wysheid leer. Sy regte heerskappy, die sal ons hart verbly en onreg nooit gedoe, en wat sy wet berig is suiwer soos die lig
straal op die oë, die Heer se vrese rein, dit open 'n fontein van heil wat ewig bly. Die wette van die Heer is vooruit immer meer, regverdig net soos hy, al soos die fynste goud, ja fyner 1000-voud, geen glans wat so kan straal nie, geen ening is so goed, geen ening drup so soet, daar's niks wat daarby al nie. Kom ons bid saam. O groote God en hemelse Vader, U is die almagtige Skepper. U is die een wat alles in wese geroep het deur die Seun en wat dit steeds deur die Seun dra, die woord van sy krag. Ons is ou kleine mensies. Ons is afhanklik van U vir alles. O Heer, maar hoe verskriklik dan is dit dat ons mense dink dat ons sonder U kan regkom. Dat ons samelewing dink dat hulle sonder U kan regkom. Dat hulle U nie nodig het nie. Heer, vergewe ons daarvoor. Het tog genade oor ons. Stuur die Gees om ons heilig te maak, dat ons al minder sal lewe soos mense wat nie afhanklik van U is nie. Dat ons meer en meer die diepte van ons afhanklikheid van U besef. Ons bid, Heer, stuur tog die Gees om deur die skrif in ons te werk vandag. Ons bid vir die prediking. Ons bid dat dit sal wees, so sê die Here, Here. Heer, wees tog met my mond en met my gedagtes. En wil U tog U kudde voed en versorg. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan vanoggend luister na God se woord uit Handelinge 17 van vers 15 tot 34. Handelinge 17 van vers 15 af. Die mense wat vir Paulus begelei het, het hom tot by Athene gebring, en toe teruggegaan met die opdrag van Paulus aan Silas en Timotheus om so gou as moontlik na hom toe te kom. Terwyl Paulus in Athene vir Silas en Timotheus wag, het hy baie verontwaardig geword toe hy sien hoe vol afgodsbeelde die stad is. Hy het in die sinagoge met die Jode en die godvreesendes geredeneer en elke dag op die stadsplein met die verbygangers gepraat. 'n Paar wysgerige epikureërs en stoïsyne het met hom gestry. Party het gesê, wat sou hierdie praatjiesmaker tog wil sê? Ander het gesê, dit lyk of hy 'n boodskapper van vreemde gode is. Dit was omdat Paulus die evangelie van Jesus en sy opstanding verkondig het.
Hulle het hom na die Areopagus toegeneem en gesê, kan ons te wete kom wat hierdie nuwe leer is wat jy ons verkondig? Party van hierdie dinge wat jy sê klink vir ons vreemd en ons wil graag weet wat dit beteken. Die Atheners in die algemeen en die uitlanders wat daar gewoon het hulle tyd aan niks anders bestee as om iets niets te sê of te hoor nie. Paulus het toe in die middel van die Areopagus gaan staan en gesê, Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Terwyl ek deur julle stad geloop en kyk het na die plekke waar julle aanbid, het ek ook 'n altaar gekry waarop geskrywe staan, aan 'n onbekende God. Nou ja, wat julle aanbid sonder om daarvan kennis te hê, verkondig ek aan julle. God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het, hy is die Here van hemel en aarde. En hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos party van julle digters ook gesê het, ons stam ook van hom af. Aangesien ons dan self van God afstam, moet ons nie dink dat die godheid aan beelde van goud, silwer of klip gelyk is nie. Dit is bloot skepinge van menslike vaardigheid en verbeelding. God het die tye van onkunde oorgesien, maar nou roep hy al die mense oral op om hulle te bekeer, want hy het 'n bepaalde dag waarop hy regverdig oor die wêreld gaan oordeel, deur 'n man wat hy uitverkies het. As bewys daarvan vir almal, het hy hom uit die dood laat opstaan. Toe hulle van die opstanding uit die dood hoor, het party hom uitgelag, maar party het gesê, ons sal jou weer hieroor wil hoor. So het Paulus van hulle af weggegaan. 'n Paar mense het egter gelowig geword en by hom aangesluit. Onder hulle was daar Dionysius, 'n lid van die Areopagus, en 'n vrou met die naam Damaris, en nog ander saam met hulle. Amen. Ons luister nou ook na die Heidelbergse Katekismus, Sondag 10. Wat verstaan jy onder die voorsienigheid van God? Antwoord, die almagtige en oral teenwoordige krag van God, waardeur hy hemel en aarde en al die skepsels asof met sy hand nog onderhou en so regeer, dat lower en gras, reën en droogte, vrugbare en onvrugbare jare, voedsel en drank, gesondheid en siekte, rykdom en armoede, en alles ons nie per toeval nie, maar uit sy Vaderhand toekom. Vraag 28. Wat baat dit ons, dat ons weet dat God alles geskep het, en dit nog deur sy voorsienigheid onderhou? En dan kom die antwoord, dat ons in alle teëspoed geduldig en in voorspoed dankbaar kan wees. Verder, dat ons ook vir die toekoms 'n vaste vertroue in ons getroue God en Vader kan stel, dat geen skepsel ons van sy liefde sal skei nie, aangesien alle skepsels so in sy hand is, dat hulle sonder sy wil nie kan roer of beweeg nie. Gaan lê eenmiddag in 'n kamer waar die son deur die venster skyn, en dan hou jy daai sonstrale stipt op. As jy mooi kyk, dan sal jy waarskynlik stofdeeltjies sien wat so rond dryf in die sonlig. Een prediker, Charles Spurgeon, het geskryf dat nie een van daardie stofdeeltjies 'n atoombreedte na links of na regs beweeg
as dit nie God is wat dit so wil nie. Jy sien, jy beleef in daardie oomblik, as jy so kyk na selfs die klein stofdeeltjies, dan sien jy daarin God se voorsienigheid. God wat met sy almagtige hand oor die ganse aarde regeer en heers, sodat alles in stand bly, en dat dit so beweeg, soos wat hy dit wil hê dit moet beweeg. Maar jy hoef nie net te kyk na stofdeeltjies nie. Ons kan ook dink aan elke liewe situasie waarin ons beland. En daarin moet jy ook die voorsienigheid van God gereeld sien. Nou as jy nêrens in die Bybel die woord voorsienigheid raak lees nie, dan is dit nie 'n fout nie. Die woord is nie 'n woord wat uit die Bybel uitgekry is nie, maar die inhoud van die leer van die voorsienigheid kom wel uit die Bybel uit. Dit is dieselfde as die leer van die drie-eenheid, soos wat ons nou bely het ook in die belydenis van Athanasius. Die woord drie-eenheid kom nie in die Bybel voor nie, maar die leer van die drie-eenheid is wel in die Bybel, en wat die kerk toe gedoen het, soos wat die kerk die Bybel bestudeer en in dit ingrou, het die kerk daardie leer ontdek en dit benoem, en dit genoem die leer van die drie-eenheid. Dit is dieselfde met die leer van die voorsienigheid van God. So dit is toe die leer wat in die woord gevind is die voorsienigheid van God genoem, en so vind ons dit dan in ons dogmatiek bronne en ook in ons belydenisskrifte, dat dit daarin so opgeskryf is onder daardie opskrif. Ons kry dit in die Nederlandse geloofsbelydenis in artikel 13, en dan in die katekismus by Sondag 10, wat ons vanoggend ook gelees het. So in vanoggend se preek gaan ons kyk na hierdie Sondagsafdeling, maar ons gaan daarna kyk in die lig van Handelinge 17. En ons doen dit bidend, ons bid dat die Gees ons, soos wat ons daarna kyk, ons oë sal oopmaak vir hoe God se voorsienigheid tot sy heerlikheid is en tot ons saligheid. Dat hy ook ons daardeur sal troos. Maar verder, dan is dit ook ons bede, dat die Heilige Gees ons sal wys hoe ons verkeerd dink oor ons lewens, en hoe ons verkeerd dink oor dinge wat oor ons pad kom, dinge wat gebeur in ons lewe, hoe ons so maklik dink soos ongelowiges. So nou, as ons dink aan Handelinge 17, dan lees ons dat Paulus tydens sy tweede sendingreis in Athene aangekom het. Die mense het saam met hom afgereis daarna toe, en dan het hy gewag vir Titus en Timotheus om by hom aan te sluit. En dan loop hy nou deur die stad, en soos wat hy loop, dan sien hy net oral 'n klomp afgodsbeelde. Soos wat hy gaan, dan sien hy, hier is nog 'n afgod, en daar is nog 'n afgod, en hier is nog 'n afgod. En dit het hom gegrief, dit het hom ontstel, dat hy so baie afgode sien, wat die mense aanbid in hierdie stad. Nou, hy was verontwaardig, en hy die evangelie weer verkondig. Daar was nie iets soos 'n vakansietydjie nie. Oral waar hy gaan, was hy besig om die evangelie te verkondig, elke geleentheid wat hy kon kry. En hier sien mens dit nou weer. So toe begin hy die evangelie verkondig, eers in die sinagoge, wat sy normale gebruik was. Dus hy het eers begin daar by die Jode, maar dan het hy nie gebly by die Jode nie. Ons lees dat hy het ook onder die nie-Jode die evangelie verkondig, en veral dan ook op die markplein was hy besig om dit te verkondig. Soos wat hy dit verkondig het, was daar nou mense wat dit gehoor het. En ons lees dat van die filosowe van die tyd het met hom begin stry daar op die markplein. Nou hierdie filosowe en die mense wat hom gehoor het hom toe nou gevat na die Areopagus toe om daar met hulle te praat. Die Areopagus was 'n rotskoppie waar die Atheners gereeld bymekaar gekom het om filosofie en te bespreek en godsdiens en wetgewing. En dit is interessant hoe Lukas die Atheners beskryf, dat hy sê dat hulle het vir niks anders tyd gehad as om oor niets te praat of daarna te luister nie. Hulle was baie lief vir allerhande praatjies, veral as dit 'n nuwe interessante praatjie is. En nou hoor hulle hierdie Paulus wat preek vir hulle daar op die markplein, maar hulle hoor hier is iets anders, hier is iets niets. Ons ken nie hierdie tipe dinge wat Paulus hier doen nie. So nou bring hulle hom Areopagus toe, want hulle wil weer allerhande praatjies hoor. Nou ons lei af dat daar moet ten minste
3 verskillende groepe wees in die gehoor op daardie dag. Want ons lees dat die Epikureërs en die Stoïsyne, die filosofe was wat met hom gestry het. So hulle is waarskynlik daar. En dan moes daar ook gewone Atheners gewees het, wat hierdie hele klomp verskillende afgode aanbid. Want die Epikureërs en die Stoïsyne het normaalweg nie dit gedoen nie. En nou, maar die stad is so vol met afgode, dat daar moet tog van daai mense ook daar wees. Nou as ons gaan nou 'n bietjie kyk, wat het daardie groepe geglo? Wat het hulle geglo oor die godheid en oor hoe hy werk met die skepping? Maar soos wat ons daarna luister, konsentreer 'n bietjie en dink aan hoe mense vandag nog net so dink. Hoe hulle net so dink soos die Epikureërs en die Stoïsyne en die Grieke, die Atheners wat geglo het in die mitologiese gode. So hoor hoe dink baie mense nog net soos hulle, en ook baie Christene, dalk selfs jyself wat nou hierna luister, hoe jy verkeerd dink oor God en oor hoe hy omgaan met sy skepping. So as jy vir die Epikureërs sou vra, of hoe werk God met sy skepping, of as jy die vraag 27 net so vir die Epikureërs sou vra, dan sou hulle geantwoord het, maar daar is nie so iets nie, daar is nie so iets soos die voorsienigheid van 'n God nie, want hulle het geglo dat die kosmos, alles wat bestaan, het nie 'n begin gehad nie, dit het maar net van altyd af, was dit maar net daar, dit het nie iets nodig gehad om dit te skep nie. Hulle het wel geglo dat daar is gode, maar hierdie gode is so ver en onbetrokke, dat as daar wel dan iets in jou lewe gebeur, dan is dit blote toeval. So hulle was mense wat geglo het aan die toeval, aan toevalligheid. Nou as ons dan nou daaroor dink, hoeveel Christene is daar wat so dink oor die gebeure wat in hulle lewe plaasvind? Wat hulle dit toeskryf aan toeval? Wat hulle, en dis dalk nie net hulle nie, dis dalk jouself. Dat jouself, as jy mooi dink, dat jy besef, maar gids, ek gebruik die woord toeval regtig gereeld. En dit verklap hoe ek dink, dat ek dink, hierdie dinge gebeur in my lewe net bloot uit toeval. Dus toevallig, wat hierdie ding gebeur het in my lewe. Toevallig dat ek op hierdie plek gebore is, toevallig dat ek hierdie ouers het, toevallig dat ek in hierdie gemeente is, toevallig dat hierdie deure vir my toegegaan het, toevallig dat daardie deure vir my oopgegaan het. So dit is hoe mense dink, dis hoe baie Christene dink. Mense wat sê dat hulle glo in die Here Jesus, dan dink hulle en hulle praat nog op hierdie manier te sê dat alles is maar net toevallig. Nou is dit net blote toeval? As jy dit so dink, dan is jy iemand wat oor God en oor die lewe dink, soos 'n heiden, soos 'n Epikureër. Die tweede groep is die Stoïsyne. Nou die Stoïsyne sou 'n radikale ander tipe antwoord hê, want hulle het nie gesê dat die gode ver en onbetrokke is nie. Hulle het gesê dat die gode so naby is, die God so naby is aan die skepping, dat hy een is met die skepping. En dit is wat ons dan nou noem 'n pantheïsme. Beteken dat hulle het geglo dat God is alles. So dit, die ding waarop jy sit, God is ook daardie ding. Die ding wat hierdie glas, God is ook hierdie glas, God is ook hierdie papiere, God is al hierdie dinge, is hy ook. Dis pantheïsme. Maar God is nie 'n persoon nie. God is meer soos 'n krag waar hy die 4 elemente waaruit alles bestaan in harmonie hou en dinge in 'n rigting beweeg. Een Stoïsyn het gesê, as hy gewillig is, dan lei die noodlot hom in 'n sekere rigting, en as hy ongewillig is, dan sleep die noodlot hom in 'n sekere rigting in. So jy het nie, in hierdie perspektief, het jy nie iets te doen met 'n vader wat vir jou lief is nie, jy het te doen met 'n koue noodlot, en 'n spesifieke beskouing ook van God, dat hy is
onpersoonlik, liefdeloos en gevoelloos oor die dinge wat in my lewe gebeur. So dink jy ook so? Dink jy ook soos 'n stoïsyn? Dink jy ook dat alles is maar vas en dit sal gebeur, dit wat gaan gebeur, sal gebeur, maar as jy so daaroor praat, dat jy dan nie praat dat dit is my hemelse Vader wat dit oor my pad bring nie, maar dit is nou hierdie snaakse ding, hierdie krag amper, wat sal sorg dat die dinge uiteindelik gebeur. Dit is nie God self nie. As jy so begin dink, dan is jy 'n stoïsyn. Nou die derde groep wat in die gehoor was waarskynlik nou net gewone Atheners, wat geglo het in die Grieks en Romeinse mitologie. So daardie mitologie het so gewerk dat elke godheid het 'n sekere stukkie van die skepping waaroor hy of sy God is. So jy kry dalk die God van lente, of die God van weerlig, die God van die see. So as jy die God van die see is, dan beteken dit jou heerskappy strek oor die hele see. Maar is dit? Sodra dit na die land toe gaan, dan stop jou heerskappy. Dan beweeg jy in die ruimte in van ander gode. So maar iets wat bykomend is dat hierdie gode is baie wispelturig. So jy moet hulle tevrede. Hulle is in 'n sekere sin afhanklik van jou om tevrede te wees. Jy moet aanhou vir hulle offers bring. Jy moet aanhou jou lewe vir hulle aflê. Maar jy het nooit die sekerheid gehad nie. Daar was altyd iets van 'n twyfel. Is hierdie God nou wel tevrede met my? Was dit wat ek gedoen het genoeg? Is dit genoegsaam? So dit is die beskouing wat hierdie heidene het, maar dit is ook 'n beskouing wat baie mense vandag het, oor God en oor hulle lewens. So nou luister ons na hoe die katekismes die voorsienigheid van God wel beskryf. Ons het nou gehoor 3 foute wat daar is. So kom ons hoor nou wat is hoe word dit beskryf in ons belydenis. Nou om dit te doen, gaan ons luister na wat Paulus op die Areopagus dan nou uiteindelik preek. Hy noem dat die Atheners, hy begin sy toespraak op 'n interessante manier. Hy sê, Atheners, ek sien dat julle in elke opsig baie godsdienstig is. Maar dit is doelbewus dubbelsinnig. Dit kan wees dat hy hulle beledig, dat hy vir hulle sê, ek sien julle verskriklik bygelowig. Of dit kan wees dat hulle komplimenteer, dat ek sien dat julle is baie godsdienstige mense. En dit sou hulle aandag gryp, want hulle sou wonder, het hy ons nou net beledig? Wat het nou net gebeur? So trek hy hulle in, en dan begin hy verder preek, en dan is hy beginpunt dat hy sê, daar is hierdie altaar wat ek gesien het, wat julle gemaak het vir 'n onbekende God, 'n God wat julle nie ken nie, maar ek wil hom nou aan julle kom bekend maak. Hierdie God, die ware God, wil homself aan julle openbaar. En nou beskryf hy hierdie God vir die Atheners, en hy sê, dit is die God wat die wêreld gemaak het, en alles wat daarin is. Hoor hoe anders is dit as hulle gode? Hulle gode is gode wat net oor 'n stukkie van die skepping heers. Hierdie God is anders, want hy heers oor die ganse skepping. Hy het die ganse skepping gemaak, en uit alles wat in die skepping is, het hy gemaak. Jy sien, ons almal en elke liewe ding, van die kleinste van die klein en tot die grootste van die groot, het hierdie God nodig om te ontstaan, om te kan bestaan, dat jy kan begin om te bestaan. Ons het hom nodig daarvoor. Maar aan die ander kant toe, het God niks nodig om te bestaan nie, om te ontstaan nie. Hy het van ewigheid af bestaan. Hy is die onuitputbare bron van lewe, en hy is die almagtige. Nou die voorsienigheidsleer, as jy dit reg wil verstaan, dan moet jy daarby begin. Dan moet jy begin by die ware skeppingsleer.
en wie God is as skepper, dat hy is die een wat niks en niemand nodig het nie, terwyl alle ander dinge het hom nodig. Alle ander dinge is afhanklik van hom, maar hy as God is afhanklik van niks nie. Hy het niks nodig nie, hy het nie 'n leemte in hom wat hy moet volmaak nie. So nou beskryf die belydenisskrif die voorsienigheid van God met twee terme. Hy onderhou en hy regeer. Dat die voorsienigheid van God behels dat hy sy skepping onderhou, maar ook dat hy sy skepping regeer. So mens kan ook sê dat hy die skepping wat hy geskape het, wat hieronder, waar jy nie my hand sien nie, dit is niks, dit verteenwoordig dit waar daar niks, daar is nie dit nie, daar's niks, wanneer my hand hier wegraak, dan is dit, daar's niks hieronder nie. En toe kom hy, en hy skep uit niks uit, skep hy hierdie ganse heelal. Maar dan moet hy dit aanhou dra. As hy vir een oomblik ophou om hierdie heelal so hierbo te hou, dat dit nie onder toe val nie, as hy dit nie aanhoudend doen nie, dan gaan dit weer val en dan gaan dit weer wegraak. En dit is wat ons ook lees in Hebreërs 1 vers 2 tot 3, dan lees ons dat die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het, hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel is van sy wese, en alle dinge dra deur die woord van sy krag. Dat God is besig om deur sy Seun, die een deur wie hy geskep het, maar ook die een deur wie hy alle dinge wil dra, dat hy is besig om dit te doen deur die woord van sy krag. Hy sorg dat sy skepping bly bestaan, dat dit nie tot niet gaan nie, dit nie net poef, weg is dit, daar is niks meer skepping oor nie. Maar dit is wat sou gebeur, as God sou besluit, om jou nie meer te dra nie, en hy besluit, hy trek sy hand weg, dan val jy nie net dood neer nie, jy verdwyn, daar is niks van jou oor nie, dit is hoe ons hierdie God nodig het, ons kan nie bly bestaan sonder hom. Die gedagte van God wat sy skepping onderhou, is ook breër as net dat hy jou dra om jou in wese te hou. Dis ook dat hy jou al die dinge gee wat jy nodig het om te kan leef. En dit sien ons so mooi in Psalm 104. Ons lees daar, U laat die fonteine en die valleie ontspring en tussen die berge deurstroom. Daar kom al die wilde diere drink en die wilde donkies les hulle dors. Die voëls maak hulle neste langs die water en kwetter tussen die takke. Uit die hoë hemel laat U dit op die berge reën. Die aarde word versadig deur die reën wat U gee. En dan gaan dit so aan, oor alles wat die Here doen om sy skepping te versorg. Maar dan is dit nie om sy skepping in wese te hou nie, dan is dit om die skepsels, die lewende wesens, aan die lewe te hou, dat ons moet aanhou leef. Nou in die Psalm dan hoor ons ook, hulle is almal van U afhanklik. U gee hulle kos op hulle tyd. U gee en hulle eet. U maak die hand oop en hulle kry meer as genoeg. Maar as U terugtrek, is dit klaar met hulle. As U hulle asem wegneem, is hulle dood en word hulle weer stof. U gee die lewensasem en daar is lewe, ook uit die grond laat U nuwe lewe spruit. So ons sien hier hoe die ganse skepping regtig afhanklik is van hierdie God, om aan te hou leef. Wie jy daaroor kan dink, is as jy nou daar sit, en jy haal asem, so trek vir 'n oomblik diep asem in. Wat het gebeur? Ons praat in 'n sekere sin verkeerd, dat ons sê, ek haal asem, dis eintlik, ek ontvang asem. Wie gee vir my die asem? Is my God. My God blaas as dit ware elke keer vir jou asem in jou longe in, met sy eie hand, sodat jy aanhou asemhaal. Dink as jy aan jou pols vat en jy voel hoe jou hart klop. Hoekom klop jou hart? Is dit toevallig? Of is dit die noodlot? Nee, dis God die Vader wat jou hart aan die klop hou, sodat jy hom kan aanhou dien. Jy sien, hierdie dinge is nie per toeval, soos wat die Epikureërs sê nie. Daar is nie so iets soos toevallig nie. Daar is nie so iets nie. Maar dit is ook nie die noodlot nie. Dit is ook nie 'n koue, onpersoonlike krag, soos wat die Stoïsyne glo nie. En dit is ook nie klein wispelturige gooitjies nie. Nee, hierdie dinge kom uit die hand van die almagtige lewende God.
So ons is afhanklik van hierdie God om ons in wese te bring. Ons is afhanklik van hierdie God om ons in wese te hou. Ons is afhanklik van hierdie God om ons aan die lewe te hou. Ons kan nie sonder hom leef nie. Maar dan die tweede gedagte oor wat die voorsienigheid van God oor gaan, is nie net sy versorging nie. Is nie net hy wat ons dra en ons in wese hou nie. Dit is ook hy wat regeer. So dink nou weer aan die handgedagte, dat as hy iets uit niks uit skape, hier is dit nou. Dit was nie voorheen nie, maar hier is dit nou, hy het dit geskaap en hy is besig om dit te dra, dat dit bly bestaan, bly voortbestaan. Maar dan bly sy hand nie op een plek stil nie. Sy hand is besig om die dinge wat hy wil beweeg, te beweeg na 'n einddoel toe wat hy daar wil hê. So hy is besig om te regeer, hy is besig om te heers. Hy beweeg die skepping na die einddoel toe, wat hy daarvoor bepaal het. Ons lees dit ook in die gedeelte in Handelinge, waar ons hoor hoe hy die grenslyne van die nasies vasgestel het. Hy het besluit waar hierdie nasies gaan bly en vir hoe lank hulle daar gaan bly, hoe hulle ontstaan en hoe hulle tot niet gaan. Hy is die een wat dit besluit. Het is nie die nasies wat dit besluit, en dit is hierdie God wat dit besluit. En hy besluit dit of hulle dit nou besef of nie. Dan is daar ander gedeeltes wat daar ook na verwys word. Ons hoor ook dat sy raad sal bestaan en al wat hom behaag sal hy doen. Wat praat van hoe hy regeer. Hy doen net wat hy wil, want hy kan net doen wat hy wil. Hy is God. Dan lees ons ook in Daniël 4, vers 34 en 35, dat hoe Nebukadneser tot die punt gebring word om te erken dat hierdie God die lewende God is. En dan sê hy, en ek het die allerhoogste geloof in hom wat ewig lewe, geprys en geëer, wie sy heerskappy ewige mag, en wie sy koningskap van geslag tot geslag is. En al die aardbewoners word dit as niks geag nie. En as hy wil handel hy met die leer van die hemel en die bewoners van die aarde, en daar is niemand wat sy hand kan afslaan en vir hom kan sê, wat doen u nie? Hoor weer die laaste sin, daar is niemand wat sy hand kan afslaan en vir hom kan sê, wat doen u nie? Hierdie God heers. Hy is altyd besig om te heers. Dit is nie 'n oomblik of 'n plek of 'n geleentheid of 'n persoon wat uit sy koninklike heerskappy uit kan beweeg nie. Hy heers absoluut. Ook in hierdie tyd, in hierdie situasie, in hierdie tyd van die Grendelstaat, wat alles voel so de mekaar. Dit is 'n groot troos om te hoor. Hierdie God heers. Hy heers ook in hierdie virus, in hierdie tyd van die virus, met al die skade en al die bekommernis. Maar ons God is die een wat heers. Hy is die almagtige een. Nou hierdie leer, dat ons is afhanklik van God om te bly bestaan, ons is afhanklik van God om vir ons lewe, vir ons asem, vir alles, ons is afhanklik van hierdie God om ons te beweeg na die einddoel toe, waar ons op die nuwe hemel en nuwe aarde gaan wees. Ons is afhanklik van hom vir alles, vir alle beweging wat in ons lewe plaasvind. Hierdie leer is 'n verskriklike leer as jy nie die evangelie ook hoor nie. Want dink bietjie daaraan. As jy sonder die evangelie sit, as jy sonder Christus sit, dan is jy 'n vyand van hierdie God. Jy is dan 'n vyand van die God wat jou in wese hou en wat jou aan die asemhaal hou, wat jou lewe en asem gee. En jy sê, ek verwerp hom, ek wil niks met hom te doen hê nie, ek is sy vyand. Dis 'n verskriklike ding om aan te dink, om hierdie God se vyand te wees, om te val in hierdie God se hand, terwyl hy wil wraak neem. Maar as jy die evangelie hoor, dat jy is in Christus, is jy gered deur sy lewe hier op aarde, waar hy die wet volkome nagekom het, en sy dood, waar hy volkome betaal het vir al jou sondes, en sy opstanding, waar hy vir jou die lewe gewek het, wat hy ook vir jou gee. As jy daardie glo, dan moet jy ook daarby saam glo, dat jy glo dat hierdie God is nie net die koning en die een wat alles dra en oor alles heers nie. Hierdie een
is nie meer 'n vyand nie. Hy is nou my Vader. Hy is my Vader wat vir my lief is. En elke liewe ding wat oor my en jou pad kom vanuit die hand van hierdie Vader wat vir jou lief is. En dit moet vir jou die raamwerk gee van hoe jy jou lewensomstandighede hanteer. Hierdie is nie toevallig nie. Die seer wat jy deurgaan is nie toevallig nie. Is ook nie net 'n koue, onpersoonlike, liefdelose noodlot nie. Dit is jou hemelse Vader wat met jou besig is. Liefdevol met jou besig is. Hy weet wat hy doen, jy weet nie, maar hy is besig met jou. En jy kan daarin vertrou dat al is die tye so moeilik en al is jou omstandighede op die oomblik in chaos, kan jy onthou dat hierdie God is jou Vader en jy is in sy hand en al die ander skepsels is ook in sy hand. Hy is die almagtige een. Nou antwoord 28 is dan baie prakties. Hy wil dit wat ons nou leer van die voorsienigheid van God wat alles dra deur die woord van sy krag, wat dit daarvoor lewe en asem en alles gee wat dit nodig het om te bly leef, en wat ook daaroor heers, dat alles beweeg na die eindpunt toe wat hy dit wil hê. Wat baat dit my? Wat help dit? Wat help dit my om hierdie dinge te glo? Baie prakties. Sê die eerste ding, is dat ons in alle teëspoed geduldig moet wees. So hoekom kan jy geduldig wees? Jy weet ook hierdie teëspoed kom vanuit my hemelse Vader se hand, wat genade het vir my. Dit is nie dat God wraak neem oor my, as ek teëspoed ingaan nie. Hierdie Vader bly vir ons lief. So in teëspoed kan ek geduldig wees. Ek kan geduldig wees vir die uitkoms wat my hemelse Vader gaan gee vir hierdie teëspoed en hoe hy dit gaan doen. Ek kan geduldig wees in tye van teëspoed en vertrou in my hemelse Vader. Maar dan kan ons ook in voorspoed dankbaar wees. Dit is die tweede ding wat ons moet doen. Want as ons nie dankbaar is nie, wat sê ons? Sê nou maar, die voorspoed is dat jy buitengewone groot oes hierdie jaar van die lande afhaal. En as jy nie dankbaar is nie, wat sê jy? Jy sê dan eintlik, maar dis ek wat hierdie gedoen het. Dis ek wat hierdie reg gekry het. Dis ek wat hierdie groot oes veroorsaak het. En jy ontken die heeltemal jou Here en jou God. Jy ontken heeltemal dat dit is God wat die voorspoed gee, nie jy nie. Dit is nie te danke aan jou en jou planne en jou slimmigheid nie. Die derde ding wat ons sien in die toepassing is dat ons vir die toekoms 'n vaste vertroue in ons God kan hê. So die eerste een is dat ons geduldig kan wag as dat teëspoed kom. Die tweede een is dat ons kan dankbaar wees oor die voorspoed wat ons wel beleef. En die derde een is dat ons het hoop. Ons het 'n vaste vertroue in die toekoms. Dit is iets wat ons nodig het. Ons moet hoor dat ons kan hierdie God vertrou. Ons kan hierdie God vertrou met ons toekoms. Ons kan. Ons kan hom ook vertrou met die toekoms van ons kinders. Hy is getrou, hy is goed. Jy sien, God is op elke oomblik, op elke plek, ten alle tye, ook in hierdie tyd, wat alles so onseker en die mekaar en stikkend is hy besig om sy skepping met sy almagtige en oral teenwoordige hand in wese te hou, te sorg dat dit bly voortbestaan, en hy is besig om met sy hand jou aan die lewe te hou, vir jou asem en alles te gee, en hy is besig om te heers, hy oefen sy heerskappy uit oor die ganse aarde, en hy gaan dit doen tot in ewigheid, deur sy seun, en die werk van sy gees. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons loof en prys U naam en ons bid dat hierdie voorsienigheidsleer tog vir ons nog meer kosbaar sal word. Ons bid dat ons hoop sal kry soos wat ons hoor dat
U ons hemelse Vader is wat oor alles heers, wat in beheer is en niks en niemand kan U hand afslaan en vir U vra, wat doen U nie? Dankie Heer dat ons U mag ken en dat ons U mag aanroep as ons Vader wat in die hemel is. Dit is so kosbaar. En ons bid Heer dat U ook U kinders sal troos wat nou deur swaar tye gaan. Dat U die kinders sal troos wat hulle werk verloor, wat spanning het, want hulle het rekeninge om te betaal, maar hulle het nie meer 'n inkomste nie. Heer, wil U ook daar genade gee vir daardie mense. Ons bid hierdie dinge in ons Here Jesus se naam. Amen. Kom ons sing nou Psalm 138 en dan sal ons bid dat die Here ons sal wegstuur met sy seën. Sal met my ganse hart, o Heer, U loof en eer, eeuwigheid aldig, en voor die goden psalm geklank, U bring die dank aan U verskuldig. Ek sal my neerbuig op U eis, na U paleis die oog na bowe, en om U guns en waarheid saam, U heilige naam eerbiedig lowe. Hoe hoog is nou in elke oord, U naam en woord omgehewe. U het my siel op sy gebed gered, my laat herlewe. Die wêreldvorste sal, o Heer, U grootheid eer in oë tone, wanneer U woorde word gehoor, en aansweef oor al wankele trone, dan breek al saam in sangstem uit, 'n lofgeluid klink U dan teë, want groot is God in heerlikheid, sy majesteit in al sy weë. Hy slaan hoewel oneindig hoog, op hul die oog wat nederig lewe, maar sien van ver die kleinheid aan, van grootheidswaan wat oog wil strewe, as in my angs en teëspoed, die krag en moed my wil begewe, as vyande van veglus brand, dan keer U hand en red my lewe. Die Heer is goed en wondersterk, hy sal sy werk deur niks laat keer nie. Laat my, o Heer, wat my bewaar, tog nou nie voor en nimmer meer nie. Kom ons bid vir die seën van die Here. Ons Vader, wil U ons tog seën en ons beskerm, wil U tog tot ons redding verskyn en ons genadig wees, wil U tog ons gebede verhoor en aan ons vrede gee. Amen.